Wel, jy lyk glad nie goed nie. Ek gee nie om wat jy dink nie. Wat ek wel oor omgee is om ander mense te help om gesond te word. Maak nie saak of jy dink ek lyk nie goed nie. En jy hoef ook nie goed te lyk om ander mense te help nie. Tweede ding. Jy weet nie iets van my af nie. Jy weet nie of ek siek was en of ek gesond geword het nie. Baie vreemde ding om vir iemand te sê, jy lyk nie goed nie, as jy nie weet of hulle dalk deur 'n mediese krisis was nie. Baie snaakse en vreemde ding om dit vir iemand so te sê. Daarom sal ek nie jou raad volg nie. Jy is welkom om nie my raad te volg nie. En dit is goed, want dit is jou reg. Maar dankie dat jy die video geshare het. Kom ek sê vir jou, daar's baie mense wat gehelp word deur die carnivore en ketovore coaching en wat hulle tipe 2 diabetes en hulle hoë bloeddruk omkeer en afkom van hulle medikasies af in samewerking met hulle dokter. My nommer is in die bio en dan stap jy 'n pad met my en raak ontslae van oorgewig. Ek sien jy, ek en jy verskil 'n jaar. Jy is 'n jaar ouer as ek. Lekker dag.